Goeiemôre al die kosbare luisteraars van Radio Joy. Dis weer pastoor Kai Bekes wat met iemand deel vanmôre. 'n Baie belangrike saak en ek dink elkeen van ons behoort dit net 'n bietjie na te luister. Jy weet, as 'n mens op die aarde is, ons kan asemhaal, ons kan kos hê om te eet, water om te drink, 'n dak oor jou kop as dit reën, miskien 'n warm kombersie as dit koud is, klere om aan te trek, skoene om aan te trek, paar rand in jou sak of in die bank, as kos in jou kas, dan kan 'n mens bestaan. Om te bestaan het mens dit nodig. Jy moet kan eet, jy moet kan drink en jy moet kan asemhaal. Dit is baie belangrike punte om te kan bestaan. Maar weet jy, 'n mens begin eers werklik lewe wanneer jy met nog 'n mens kontak maak en begin kommunikeer, begin praat en gedagtes wissel. Jy begin naderhand meer mense ken en jy word later aan lief vir mense. Baie keer is dit maar net jou familie, jy is lief vir jou familie, hulle is lief vir jou. Jy raak naderhand verlief op 'n dametjie of op 'n man as jy 'n dame is. En die dinge bou in 'n mens se lewe, dan word jou lewe al meer en meer werd en meer en meer werd. En daardie lewe, party mense vandag se dae bestaan werklik waar net. Niemand weet van hulle nie, niemand hou van hulle nie, niemand kuier by hulle nie, hulle kuier ook by niemand nie. Hy is alleen bestaan, baie van hulle is al op die langpad by boemelaars geword, ander kluisenaars geword. Hulle bestaan. Hy het 'n naam, hy het 'n van, hy het 'n ID-nommer. Hy is geregistreer as 'n mens wat asemhaal, hy lewe nog. Hy bestaan net. Maar weet jy dat mense kry die dinge in die kerkewêreld ook, dat baie mense bestaan wat in die kerk betref, hy bestaan ook maar net. Hy is maar net daar. Jy sien hy kom in en jy sien hoe gaan hy uit. Praat met niemand nie, niemand praat met hom of met haar nie, en hulle gaan maar net aan, hulle bestaan. As hulle vra wie dit sê, dit is oom Koos of Tannie Sunny, of wat ook al die naam mag wees, dis hoe ver dit kom. Maar om te lewe, het jy mense nodig. Jy het familie nodig, jy het liefde nodig. Die groot krag van die lewe lê in die liefde. As jy iemand kan lief hê, of dit nou jou eie familie is, of jou eie kinders is, of jou ouers is, of jou vriende is. Liefde bring lewe in 'n bestaan. As jy nie liefde het nie, dan bestaan jy nie, dan leef jy nie. Liefde is die kern van die lewe. Sonder liefde kan jy nie sê jy lewe nie. En as ek vandag met iemand praat wat dalk nog glad nie vriende het nie, jy's 'n alleenloper, jy wil niemand leer ken nie, wat ek vandag vir jou sê, dierbare jy wat bestaan, jy mis die lewe en ek wil jou aanraai, kry iemand vir wie jy kan lief word. Word lief vir iets of iemand. Liefde is die kern, die diep binneste middelpunt van 'n mens se lewe is liefde. En as jy nou baie vriende het en baie familie het en jy voel, man, ek leef nou baie lekker en jy geniet die lewe, dis wonderlik. Dis 'n genade as mens daar kan kom. Maar weet jy, ongelukkig is dit so, as die een vir wie jy nou regtig lief is, jou huweliksmaat byvoorbeeld, sou afsterwe. Skielik is dit asof die lewe geëindig het. Of miskien 'n goeie vriend of 'n goeie vriendin of jou familie, jou ouers, of jou kinders sterwe. Daai skielike behoefte aan daai persoon of persone se liefde maak dat jy weer terugtrek van die lewe af tot in die bestaan. En jy bestaan net. Jy stel nie belang in iets by die kant nie. Ek onthou so 14 jaar terug, toe my eerste vrou oorlede, skielik net so in 'n oomblik is sy weg. En ek het vir 'n jaar lank het ek net bestaan. Ek was in die bediening, maar weet jy, ek kon nie regtig die woord van die Here verkondig nie. Ek het nie regtig gelewe nie. Ek was daar, ek het bestaan, ek was daar, ek het asem gehaal, ek het aangetrek en ek het dorp toe gery en al die dinge gedoen wat ander mense doen. Maar ek het nie gelewe nie. Nou sê die woord van die Here vir my, daar's 'n ander lewe waar mens hierdie skielike afsterwe van 'n persoon wat jou lewe kom beroof, daardie persoon daai lewe vir jou kan gee, wat nooit weer beroof kan word nie.
En dis die lewe wat ons kan kry deur Jesus Christus, die Seun van God. Nou wil ek vir u sê, weet jy dat God het jou lief? As daar niemand anders is nie, as jy nou een wat net bestaan, wil ek vanmôre vir jou sê, daar is iemand wat vir jou lief is, en dis God die Vader, die Skepper. En ek wil vir julle 'n baie bekende skrifgie lees, Johannes 3, 16de vers. Jy ken hom so goed. Want so lief het God die wêreld gehad. Daar is die kern. Die kern van die lewe lê in die liefde. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat aan hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Daardie lewe wat ewig is, of mense nou rondom jou sterwe, en of mense nou nie meer met jou wil praat nie, of jy is alleen, daar is 'n ander lewe. Dis nie die gewone lewe net van jou vriende en liefde op die aarde met mense nie, maar dis 'n ander lewe. Die lewe wat jy kry wanneer Jesus Christus in jou lewe instap en jou lewe vir jou kom vat. En God se liefde kom deur sy seun. Omdat hy jou lief het hy sy seun gegee. Weet jy dat daardie seun van God, Jesus Christus, God het jou so lief, hy het gemaak dat daardie seun in wie gesê het, dit is my seun in wie ek 'n welbehae het. Dat daardie seun, vir wie hy so lief was, hy het op 'n punt op die kruis van Golgotha, hy het hom verlaat, toe Jesus sê, my God, waarom het u my verlaat? Hy het skielik gevoel, ek bestaan nog net, ek het niks liefde in my nie, my Vader het sy liefde onttrek. Hoekom doen Vader dit? Want hy het sy seun sonde gemaak, sodat hy die sonde kan kruisig, sodat ek en u verlos kan word van die sonde deur die bloed wat Jesus gestort het aan die kruis van Golgotha. Sodat ons deur daardie bloed aan God die Vader versoen kan word, dat die lewe wat die kern van die heelal is, die liefde van God, in my kan inkom. Dat my lewe nie meer bestaan op my lewe vir my vriende en my vriendinne en my kinders of my vrou of my man of wie ook al nie. Dat my liefde en my lewe nie meer bestaan uit menslike eros liefde nie, maar uit agape liefde, goddelike liefde. Dat dit die bron word van my lewe. En ek wil vandag vir u aanraai, u wat luister na die radio. Hoor bietjie wat ek vandag vir u sê. Kry die Here in jou lewe. Daar's baie dinge wat daarna volg, hoor. En baie gaan vir jou preek, en baie gaan sê, moenie so maak nie, moenie dit doen nie, moenie dat, los dit vir wanneer dit kom. Kry net eers die lewe. Word net eers lewendig deur Jesus Christus. Dis nie 'n tydelike lewe nie. Dis 'n ewige lewe, wat nooit weer verbygaan nie. Jy sal nooit weer net 'n bestaan wees nie. Jy sal nooit weer net asemhaal en uitblaas nie. Jy sal lewe hê, solank as wat tyd is. En ewigheid het nie 'n begin nie, ewigheid het nie 'n einde nie. Ewigheid is altyd nou. En jy is nou in die ewigheid. As jy nou Jesus kan inneem, dan is jy in die lewe in vir die ewigheid. Onsterflike lewe. Jy kan nie weer sterwe nie, want Jesus is opgewek deur die heerlikheid van die Vader, en hy sit aan die regterhand van God die Vader op sy troon. En daardie verheerlikte lewe gee vir my en vir u. Ons word deel van sy liggaam. Sy liggaam wat doodgemaak was, maar weer opgewek is deur die heerlikheid van die Vader. Mense, weet jy wat sê die woord van die Here? Baie belangrik. In Kolossense 2 hoofstuk, 9 en die 10de vers. Die 9de vers sê, die volheid van die Godheid woon in hom, dis in Jesus, liggaamlik. En die 10de vers sê, julle het daardie lewe in hom. Ek wil die aanraai vanmôre, as jy dit nog nooit gedoen het nie, doen dit sommer nou, in jou kar, by jou huis, by jou lesenaar, by die kantoor, onder in die myn, waar jy ook al is om hierdie woord te hoor. Neem 'n stap vanmôre en sê, Jesus, Seun van God, ek nooi u in my lewe in. Geef my die ewige lewe. Ek wil nooit weer net bestaan nie. Ek wil lewe tot eer van God. Baie dankie dat ek met u kon praat. Laat my net toe om vir u te bid. Here, die wat gehoor het vanmôre en 'n besluit wil neem,
bid ek dat die Heilige Gees hulle sal oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel, om U te kan dien in gees en in waarheid, sodat U daarin vereer kan word. En ek vra dit, Vader, deur Jesus U Seun. Amen. Die vrede van die Here gaan met U.